dan lesing 25, 15 Augustus 2022, geen geestelike krag sonder die wysheid nie. En ons is nou al in die derde deel van die nuwe Bybel, by die bekragtiging, en dit is nou die tweede deel, deel 2, wat die praktiese handleiding is. En ons het, Sabbat het ons met die getalle begin, hoofstuk 1, en ons vervolg nou op getalle. Hoe die kind se leer van getalle, van ouderdom, hoe dit dan ook vir ons in die geestelike van toepassing is, want net soos wat 'n baba in sy eerste jaar gegroei het, so moet ons ook groei in die gees. En ons moenie deur iemand groot gemaak word so seer as wat ons deur die moeder gees groot gemaak moet word nie. Want dit is die moeder wat die baba soog, is die moeder wat die baba versorg, skoonmaak, aantrek, kyk en leer en lei en baba taal met hom praat. En so moet ons by die moeder gees uitkom, want die gees is in ons, om ons groot te maak. Almal kyk altyd, ja, ons moet by daai dominee of pastoor kom, of ons moet in die lesingsaal kom. Dis goed om hier te kom, want dit is Vader se geïnspireerde woord. Maar jy moet ook jou tyd gebruik van jou tyd gebruik maak, om dit te soek, te lees of te luister, sodat jy ingelig kan word. Want jou lampie moet brand, en die lampie se olie is die nuwe openbaring, dis die liefdesleer van Yeshua, wat niks anderste is as 'n totale uitbreiding van die vier evangelies nie. Al die insig en wysheid wat ons daardeur kry, maak dat ons lampies brand, en omdat ons lampies brand, sal ons deur die bruilofsaal se deur kan gaan. En die bruilofsaal se deur is in jouself. Dis die voorhangsel wat jou keer om in jou allerheiligste deel te kom. As ons die tabernakel as voorbeeld gebruik van ons innerlike. En dit is ons groot stryd, is om die vlees, die voorhangsel, tot nie te maak in onsself. Dat die vlees sal altyd daar wees, maar hy mag ons nie meer plan nie. Hy mag ons nie meer lei nie. Ons moet deur ons siele gelei word om te baas te word van die vlees. En dit gaan daaroor dat ons ons begeertes onder moet onderdruk, die begeertes van die vlees. Al die dinge wat jy wil doen wat lekker is gewoonlik, want daar is eintlik nie 'n sonde wat nie lekker is nie. En dat jy kies, maar ek wil liewerste my naaste dien, ek wil liewerste dit doen, ek gaan myself nou ontdoen van hierdie plesiertjie en ek gaan dit wat ek sou gedoen het nou omvorm en ek gaan 'n bord kos of iets vir 'n persoon gee wat dit nodig het. So dit is ons groot stryd. Maar ons moet ook groei daarin. In hierdie hele boek gaan nou oor die groei van die kind. Hierdie hoofstuk gaan aan en ons lees, hoe moet hierdie dan aan 'n kind oorgedra word? Hierdie groei proses. Leer moet die baba se gang op aarde vergelyk word. Leer moet met die baba se gang op aarde vergelyk word. Dan sal die kind 'n verwysingsraamwerk hê van wat hy self gedoen het in vroeëre jare. Vergelyk dit dan met wat hy nou kan doen, sodat hy begrip het van vordering. Laat hom toe om te voorspel watter vaardighede volg. Dan sal hy verstaan dat dit meer is as aan die begin van die belewenis. Bring dan sy gees daarby in om te verduidelik dat die gees in 'n kraglose toestand aan die liggaam gegee word. Net soos wat die baba moet vra vir melk en sukkel om kos in die mond te kry, moet die hart van die mens na my roep om te vra vir voeding en om te help om dit te verteer. Dan sal daar groei en vordering en vermeerdering van werksaamheid en vaardighede in die gees plaasvind. Dit is tog wat ons nastreef, is vaardighede in die gees, wat al begin dit net om jouself te oriënteer en te kry dat jy jou kos of jou behuising of jou motorkar deel met iemand wat minder bevoorreg is as jy. Dis 'n vaardigheid wat aanvanklik nie eers in jou gedagtes was nie, want jy dink net aan jouself. So alle vaardighede en werksaamhede het te doen met wegbeweeg van die self en inbeweeg in die naaste wat meer is as jy. En dit moet aan kinders geleer word, baie belangrik, dat afguns, bullebakke of bullebakhouding en
al die ek wil alles hê, ek, ons kry mos kinders wat so is. Dit moet afgeleer word. En dit is dan hoe 'n mens met hulle soos babas, soos wat jy met die baba regtig fisies van 0 tot 1 jaar gehanteer het, het hy vir ons in die vorige lesing gewys. Dit is hoe jy nou hierdie kind, of hy nou in graad 1 is, en of hy in die hoërskool is makliker om vroeër as die kind in die hande kan kry, moet jy ook hierdie dinge leer, want hy is dalk al fisies redelik ver gegroei, maar hy is geestelik nog glad nie, het hy nog enigszins gegroei nie. Hy is nog net so stagnant in die materie vastgevang soos wat hy was toe hy gebore is. En dit is iets wat ons as opvoeders moet herken, en dan moet ons in daai toestand van die kind die regte voeding gee, soos wat die ma die regte voeding vir die baba gee, en dan later bietjie vaster kossies, en so gaan het aan. En wanneer die baba skree, weet die ma wat om te doen. Ek wil julle iets mooi interessants vertel. Hannes Marie het 'n klompie musiek op die groep gesit, nee. Daai sekere frekwensie wat vibreer met jou liggaamse vibrasie. En ek en Erna die kleinkinders sabbat aand gehad by ons. En nou ja, die klein babietjie is 18 maande en hier by 4 uur, toe hy nou klaar geslaap, toe begin hy onbedaard huil. Maar huil soos in baie ernstig huil, nie sommer net ek is honger of ek is iets nie. En ons kry hom nie stil nie. En ek en Erna gelyk dink ons aan daai musiek. Ek sê vir julle, ek het daai musiek aangesit, dit is soos 'n ligskakelaar. Tjoep, stil. En toe bly hy stil en ek het al drie daai plate deurgespeel. So ek weet dat daai musiek het iets in hom wat ons nie dalk weet nie. Soos 'n hondevluitjie. Jy hoor dit nie, maar die hond hoor dit. En dit is 'n frekwensie wat ek vir julle sê, het soos 'n skakelaar gewerk. Nou ja, so leer ons. Om te kan tel en vergelykings te kan tref is 'n belangrike aspek by ontwikkeling. Want anders kan die self nie in die korrekte plek teenoor my dien nie. Fokus vir die eerste 4 jaar net op die eienskappe van ooreenkomste, verskille, grootte en waardes. Dis vergelykend met mekaar. Na die 4de jaar van die kind se lewe kan daar met vermeerdering en vermindering begin word. Ek glo vermeerdering en vermindering is optel en aftrek. Waar die wete dat oortreding krag wegneem en selfverloning krag toevoeg, bygevoeg word. So wanneer jy die kind selfs rekeningkunde of wiskunde wat hulle dit vandag noem, in my tyd was dit in die laerskool nog rekeningkunde, dan sê jy vir hom, dit wat jy nou aftrek is wat jy verloor as jy in jou hoogmoed bly, dan kry jy nie krag nie. En as jy vir ander mense gee, dan ontvang jy by Vader krag. So moet ons elke ding wat in die wiskunde of in die geskiedenis of in die biologie is, moet ons elke keer terugbring na Yeshua se leer toe. Dis wat hy van ons verwag en hy het dit ook in die Johannes Evangelie baie duidelik gesê, dat ons alles vir die kinders moet omvorm na hom toe, want hy is alles. En kinders gaan dit baie maklik vat, ek kan dit nou vir julle sê, hulle is regtig baie oop wat Yeshua aanbetref. Die kanaaltjie is oop, hy het net nog nie die kennis nie. En dis ons opdrag, om die kennis by die kinders te kry. Maar ook in 'n mate by die groot kinders, want ons het baie kinders op die plaas, as die 95% kinders vanmôre wat nie hier is, party het redes, hulle werk, maar ander wil net nie hier wees nie, want hy het nog nie die toenadering tot Vader in sy hart ervaar. Maar ons moet ook daar opleiding gee en ons sal moet aksies begin loods en ons sal moet gaan sit by mekaar en sê hoe gaan ons met hierdie mense maak wat eintlik nou baie laat ingeval het, maar nog eintlik die basis nog nie het nie. En dan sal ons sulke klasse moet aanbied in die aand of wanneer ook al sal ons die goed moet aanbied, dis omtrent al wat daar tyd oor is, of namiddag. En dis baie belangrik, dat ons ook daardie kinders nie versaak nie. Maar hy moet 'n wil hê om nader te kom. Ek weet daar's vrae, daar's mense al wat hier binne is, vra, ja, maar ons wil meer oor dit weet, ons verstaan nie dit nie. Dis reg. Kom, laat ons dit dan doen. En ons is baie mense hier wat kan help, is nie net een mens nie, ons is 'n span.
En daar is sekere aspekte van sekere geestelike bedrywighede wat sekere mense aangestel is oor en vir jou meer gaan gee as 'n ander persoon. En so kan ons die periodes dan indeel. Moenie skaam wees om te vra nie. Moenie hier sit en dis iets wat jy nie verstaan nie. Dit moet verduidelik word en dit moet aan jou duidelik word. Anderste gaan jy volgende kennis weggooi sodra daar 'n rotsblok in jou pad kom. As jy nie die fondament van die fondament af het tot bo by die dak van die huis nie. Geen mens kan sy huis begin halfpad met die muur nie. Hy kan nie, want daar's niks waarop jy hierdie stuk kan bou nie. En die muur kan nie staan as daar nie 'n fondament nie, is nie. En die fondament kan nie staan as daar nie 'n rots onder is nie, 'n sterk vaste fondasie nie. En dit is die Moeder Gees. Yeshua sê dit duidelik in 1 Petrus 2. Dit sal 'n gepaste tyd wees om teregwysings met waardering tot gevolg tot die kind se opvoeding by te voeg. Die volume van lesse in hierdie verband sal hand aan hand gaan met die kind se sielsnood. Indien die kind 'n moeilike of harde temperament het, sal die les homself meer gereeld herhaal as in 'n kind wat maklik begryp waaroor dit handel. Hierdie kind kan meer baat by die toon van barmhartige gawes, omdat waardering reeds deel van die hart se vermoëns is. Hierdie les moet egter voortgaan tot op 'n laat ouderdom, sodat die kind voortdurend bewus bly van die verantwoordelikheid teenoor sy eie siel. Amen. Nou, 'n kind wat 'n harde opvoeding, wat harder is om te draai, wat vaster in die materiële dinge is, omdat hy in so 'n huis groot geword het, wat net materie ken, en waar daar nog ander gruwels ook in die huis gepleeg word, so 'n kind gaan moeiliker draai, omdat hy aan baie boosheid blootgestel is. En daar sal moet teregwysings kom, maar soos hy hier sê, dit moet ook teregwysings wees met waardering, sodat hy dankie sal voel, dankbaar sal wees dat hy hierdie teregwysing pak sla of straf moes kry. Waar ander kinders wat in 'n ander gemakliker omgewing groot geword het waar daar liefde in die huis is en waar daar nie soveel boosheid was nie, maar 'n werklike, al is vader nog nie so bekend in die huis nie, maar dit is liefdevol, die pa, die ma, vervul hulle rol. So kind moet jy dan anders te hanteer en jy moet die barmhartige gawes aan die kind verduidelik wat hy gaan kry by vader wanneer hy ook in die liefde is. Want iemand wat nie die liefde het nie, moet jy eers leer wat is liefde. En dan moet jy hom op een of ander manier moet jy hom teregwys as hy buite die liefde is. Soos as hy sy sussie slaan of wat ook al, vloek, lelike dinge doen, ons sien dit mos hier. En dan moet jy hom die gevolge daarvan wys. Wat gebeur wanneer jy vloek voor byvoorbeeld jou ma? Daarom die meeste opgevoede mense al vloek ons nou en dan, vloek nie voor of het nooit voor jou ma gevloek nie, jy het te veel respek vir haar gehad. Maar jou geestelike ma is altyd by jou. Hoekom vloek jy voor haar? Nou dat jy dink jou ma is nie hier nie, nou kan ek te kere gaan. Dis die lesse wat ons vir mense moet leer, want dit lyk vir my iets wat gebeur met 'n roker. Ekskuus, ek gaan nou weer oor julle praat. Ek kap nie die rokers nie, maar dis iets wat net vir my opval. Maar selfs die drinkers ook. O, pas op, hier kom om dink. Kom, steek sy weg die sigaret, kom staan hier agter die hoekie. Nou dink julle nie Yeshua is daar agter die hoekie nie. Of sien hy nie daar nie. Is ek nou meer siende as Yeshua? Ek is niks. Ek is nie geplan nie. Daar is sekere plekke waar jy nie mag en sekere plekke op die plaas waar jy mag rook. Volg net die reëls en jy het nie moeilikheid nie. Maar dit is wat die mens doen. Ek wil wegsteek van hierdie mense want ek is skaam oor wat ek doen. Maar ek is nie skaam voor Vader nie. En dis maar omdat die mens verkeerd groot gemaak is, hulle het basies die denke, God sit in die kerk, en ek gaan besoek hom eenmaal 'n week, en daarna kan ek te kere gaan soos ek wil. Want daai denke is nie lewend dat God Vader orals is nie. En veral nie by iemand wat besig is om sy onderskeidingsgees te vernietig nie, sy reuksintuig en sy proesintuig. Dan kan hy nie meer onderskei nie. En dan sien hy goed wat eintlik gruwels is, probeer hy dan omkeer, omdraai en goed praat dat dit iets is wat van Vader afkom. Ons het nou die geval gehad, nie onlangs,
dat mense sekere goed wat gruwelik is, goed praat en sê dit kom van Vader af. En dit wys net een ding, dit wys net dat 'n mens se onderskeidingsvermoë het 'n probleem. En dit gaan ook met kinders. Dis hoekom so baie kinders so vroeg rook, want hulle word nie reg opgevoed wat is die skade van rook in die geestelike nie. Moelies kinders wat ek van weet wat rook wat 12 jaar oud is. En jy kan hulle nie keer nie, want hulle vrye willetjie is nou al so sterk. En hulle het geen onderskeidingsvermoë nie. En by die skool doen hulle dit openlik, nou kom hulle huis toe, nou wil hulle dit hier ook doen. So ver as moontlik probeer ons dit beheer of beperk, maar dit is nie maklik nie. Want die ouers is die persone wat dit toelaat. Hulle is die wat die kinders sigarette gee. Dis waarmee ons sukkel vandag, is goed wat regtig groot mense in die huis inbring, en dan nie die kinders kan keer om dit te doen nie. En ons moet na hierdie goed oplet, want dis moeilik om die kind te probeer sonder die samenwerking van die ouers. Die mense hier op Sondag wat die kinders opvoed gaan, kry alles reg, prachtig, en dit klink goed as die kind hier uitgaan en sy vervul van dit wat hy hier gehoor het. Maar hoe lang moet hy nou in die bose huisie daaronder wees, voordat alles weer terugval na normaal? En dit is die ander kinders wat ons moet bykry. Die groot mense wat nie hier is in die oggende nie. Hierdie les, ja, ek ons het dit gelees, vanaf die 5de jaar kan die kind met getalle speel in die vorm van prente, om self te begin skep daarmee. Nou dit is maar meer die voorskool, die klas R en RR wat ons die selle goed mee doen. Dit sal die kind die wysheid gee van beplanning en gevolge en eie vermoëns. Laat die kind vele vrye tyd met eie skeppings in die vorm van praktiese gereedskap en kunstige skeppings toe, sodat die kind vertroud kan raak met die skeppingsproses. Ek Yeshua wil hierby betrokke wees deur die kind se hartsoortuiging. Wat Vader eintlik hier vir ons sê, gee vir die kind opvoedkundige boublok tipe speelgoed. Of het blokkies is, en of het Lego is, en of dit inkleer is, of teken, of wat ook al, maar iets moet hy skep. Die kunste is 'n baie belangrike ding vir kinders, al op daai stadium. Al is die prentjie van 'n stokmannetjie nie eens mooi nie, al lyk die ding nie so nie, gee dat die kind sy daaglikse omgewing, dat hy dit op papier vaslê. Want daaruit kan jy hoor of kan jy sien en ervaar of daar probleme by die huis is. 'N prentjie wat 'n kind teken het ontsettende waarde. En daarom moet 'n mens die kinders baie laat teken, baie laat bou met boublokkies en selfs die blokkies en goed maak, dat hulle as hulle groter is, dat hulle hulle eie speelgoed maak, soos wat ons op die plaas het ons al hierdie goed gemaak. Ons het kaskarre gebou, draadkarre. Ons het plase gemaak met gare draad en spykers wat ons in die grond geslaan het, met hekke, en ons het ossies gemaak van klei en skape gemaak van klei. En so het ons onsself ingeleef vir 'n hele middag het ons geboer. En dan is die dag verby. En dit is die goed wat ons kinders nie vandag het nie. Hy sit met 'n berg vol speelgoed wat van China afkom en hy is naderhand verveeld met alles. En dan begin hy om inleef in hierdie goed, want baie van die goed is mos nou superheroes wat hy weer op die TV hierdie speelgoed se vermoëns kry. Dan leef hy om so in daai vermoëns van hierdie bose goed dat hy heeltemal 'n verbeeldingsvlug weg van Yeshua neem. En dan word sekere superheroes word dan sy fokus, dis sy fokuspunt, en nie Yeshua nie. Dan mag in 'n kind se lewe net een, ek noem maar die term wat die kinders gebruik, superhero wees, dis Yeshua. En dit moet hulle baie duidelik bygebring word, veral op hierdie ouderdom, onder 5, onder 6, moet hulle hierdie dinge reg geleer word. Leer die kindjie bid, met 'n ootmoedige gebed dat my gees asseblief sal help met die taak of skepping en dit so tot my eer sal wees. Indien dit met elke les aan die kind geleer word, sal dit spoedig die teenpoolse mag breek
en ook so in drome aan die kind begin toon wat en hoe om dinge te skape. Ek sal ook elke skepping uit my aan die kind verduidelik, indien die kind geleer word om my daaroor te vra. Help die kind om aan my vrae te stel in sy hart oor wat ek gemaak het in die kind se nabye omgewing en hoekom dit daar is. Hierdie is baie belangrik. Ons is so geneig om vir die kind liewe Jesus gebedjie net te gee wat hy opsê as 'n rympie. Ons moet hulle leer om uit die hart te bid en dat hy niks moet doen sonder om vir Yeshua te vra om hom daarmee te help en te lei nie. Self nie eers as hy iets bou of iets teken nie. Dit is iets wat baie, baie belangrik is en dan ook dat die goed in die nabye skepping om hom, of dit nou sy hond of sy kat is of die skape of die beeste of die bome of die blomme, al daar die goed moet ook verduidelik word aan die hand van Yeshua se krag. Vader Yahweh Yeshua moet vir hulle eerstens duidelik gemaak word dat hulle een is, want 'n kind kan nie 'n onsienlike drie-enige God verstaan nie. Hy verstaan net vir Yeshua wat sy papa is in die hemel. Dis wat hy verstaan. En hy vorm 'n idee van hom soos wat ons Bybelverhale aan hulle vertel, vorm hy 'n idee in sy kop oor wie Yeshua is. En dan vervang dit die ander wêreldse afgode, want dis niks anders dan wat hierdie goed is wat die kinders kry en wat die ouers vir hulle koop nie. Dis afgode wat indruk maak op die kind se siel. En daardie goed moet uitgeskuif word en daar mag net plek wees vir Yeshua. En ek gaan nou vir julle sê dat die vrou wat hierdie boodskap gekry het, Nalies, ons het die voorreg gehad om al by hulle te kuier. En sy het juist kinders, sy het 4 kinders in verskillende forme. En omdat sy hierdie instruksies gekry het, het sy dit ook gevolg en toegepas op haar gesin. En jy wil nie weet hoe gevorderde geestelike kinders is daai nie. Hulle is ver, ver bo almal. Hulle is hulpvaardig. Hulle is intelligent. Hulle is geestelik, kan jy met hulle oor sake praat wat jy met baie groot mense nie kan praat nie. Hulle loop oor van Yeshua. Hulle help in die huis, hulle doen take, hulle doen hulle deel. En dis wat ons moet bereik, dat kinders hulle deel doen. Want het was so in die ou tyd, ons het ons deel gedoen, jy het nie 'n keuse gehad nie, anders te brand jou boude. Maar jy het gedoen, want jy was ook trots op dit wat jy gedoen het, al was dit om die huis uit te vee, of om die skorrelgoed te was, of om buitenkant die gras te sny, maar dit was kinderse werk. Daar was nie tuinmense wat dit gedoen het nie. So, ek kan net sê dat hulle is 'n voorbeeld vir ons, dat hierdie instruksies werk. En mag ons ook die sukses hê op die plaas met ons so wat 120 kindertjies, dat ons uitstaande kinders kan omvorm tot uitstaande kinders, wat selfs in die skool, deur die skool raak gesien sal word, maar weet jy wat, hierdie kinders het iets anders in hulle, wat die ander kinders nie het wat in die wêreld groot word nie. En nie dat ons daardeur op die rug geklop wil word nie, daar is net een wat eer kry vir so iets, en dis Yeshua en sy gees, die moeder wat hulle voed. Glo die kind as daar antwoorde deur my in die kind se hart instroom en help die kind om dit in sketse uit te beeld. Dis baie belangrik dat kinders kry drome, kinders word besoek deur Vader se engele, en hulle het kommunikasie. Moenie die kind afskiet om as hy met jou kom praat en hy sê, ek het nou met Yeshua gepraat en hy het dit en dit vir my gesê nie. Help hom, boost hom daarin as ek die woord kan gebruik, versterk hom daarin. En dan sal sy drome ook verander. Ek sien mos party van hierdie klein kindertjies kom hulle met drome. En dan sit uit en uit drome wat te doen het met hulle speelgoed. Hulle droom oor die goed. En as die speelgoed vervang word met dit wat Yeshua wil hê ons moet doen en hulle moet vorm, dan sal hulle drome ook Yeshua georiënteerd wees. En dan sal so 'n klein onbesoedelde kind sal in jou huis 'n groot aanwins wees, want jy en ek is nie altyd geskikte houers om Yeshua se woord te hoor deur drome nie. Ons kry baie keer goeie drome, maar as ons wakker word, is die goed weg. Want ons liggame is te vol gifstowwe wat ons elke dag inneem. Maar kinders kan 'n groot aanwins wees in die geestelike vir die huis.
Ons gaan aan. Die kind sal daardeur geroep word tot meer en meer vrae, waarop die opvoeder met geduld en toewyding moet reageer om die kind te help om my Yeshua in sy hart te vind en te gehoorsaam. Indien die kind 'n weerspannige kind is, wat glad nie gehoor gee aan hulp wil gee nie, moet die skeppende materiale van die kind ontneem word en die kind met boeke wat my vereer of met die natuur gelaat word, waar slegs na alles gekyk mag word, maar niks gedoen mag word nie. Dit is 'n tipe van teregwysing of straf. Nou kan hy nie meer bou nie, hy kan nie meer teken nie, maar hy moet nou lees. En dit maak dan dat die kind weer mis om terug te gaan na omskepping te wees. En dan sal hy die probleme wat hy gemaak het, sal hy dan voor jammer sê, en dan moet die ouer of die opvoeder wat hy hier noem, moet hom dan weer sy speelgoed teruggee, sodat hy weer skepping kan besig wees. Natuurlik met Yeshua, saam met die skepping, met wat heeltyd vir hom geleer moet word. Hy sê met die boeke wat hy waar, ja, niks gedoen het, laat die tye van afsondering net 'n paar minute duur, en verduidelik dan aan die kind dat my gees kragteloos in die siel is, as die siel my nie vra om haar te help om te skep nie. Kragteloosheid beteken dan in die kind se geval dat die kind tot niks in staat sal wees nie. Hierdie is voldoende lesse vir die 5de jaar van die kind. So dit is nie 'n ellelange straf vir dae en weke nie, vir 'n paar minute tot 'n uur moet die kind besig wees om skepping te lees, maar hy kan niks doen nie. Hy moet met boeke besig wees. Mense het nooit so daaraan gedink dat die kind sy opvoeding, dit sal verbeter deur dit. Ek weet op 5 het ons nog nie baie gelees nie, maar toe ek in standaard 1 was en ons begin lees het, het niemand my gestraf om my boeke te gee nie. Ons kon nie ophou lees nie. So daar gaan jy weer 'n ander middel moet aanwend. Daar moet jy vir hom sê, jy mag nie lees nie. Hou jou besig met Vader se dinge in jou hart. So elke ouderdom het 'n ander les. Teen die 6de jaar moet die kind dus gehoorsaamheid, diensbaarheid, samewerking, afhanklikheid, nederigheid en liefde in die vorm van waardering verstaan. Julle sonderskoolonderwyseresse of sabbatskool sonderonderwyseresse wat op sonder gegee word, daar is die goed wat julle moet kyk na kinders om daai eienskappe in hulle te kry, en as dit nie daar is nie, moet ons hulle dit leer. Gehoorsaamheid, weet ons wat dit is. Diensbaarheid is, hoeveel van die kinders is bereid tot diensbaarheid? Ek het nou die dag genoem van die heel kleintjies wat hoenders gaan vang het verniet. Dit is diensbaarheid. Hulle het nie 'n loon of 'n teenprestasie verwag daarvoor nie. En dit is dinge wat ons in die huisies moet leer, dat hulle ouers moet help, en ook op die plaas hierso. Is die kinders baie keer, kan hulle verligte werkies aangewend word, soos om die werf vol papiertjies en ander gemors op te tel. Dit is iets wat gedoen moet word, want ongelukkig het jy mense wat nie agter hulle kyk nie, hulle gooi net goed neer, en hy kyk nie om wat lê agter hom nie. So dan doen ons dit, en hulle doen dit met die grootste, nog altyd het ek gesien dat hulle dit met groot vreugde en diensbaarheid doen, allemaal hardloop om die ding eerste te kry en sovoorts. Maar ons moet sulke werkies uitdink. Samenwerking, dis spanpogings, dis baie belangrik. En ek sien dit ook met die groter mense, sodra ons in spanne werk, kry jy meer uit die mense uit. Ons het al spanpogings in die lande in die oggend, in die groentelande. Dan is dit lekker, want allemaal voel, hulle is besig met iets, al trek hulle net onkruid uit. Maar is 'n spanpoging en daar is 'n lekker gees. So in die kinders is dit ook so, ons moet spanpogings, moet ons bemoedig of aanmoedig hier op die plaas, dat hulle in spanne die goed doen. Afhanklikheid, dit is natuurlik die kind se, wat ons moet leer dat hy moet afhanklik wees van Yeshua. Daar kan nie iets doen in sy lewe moet plaasvind wat hy nie eers in sy harte gebed opstuur nie. Yeshua, help my met dit. Yeshua, in die eksamen, help my. Help my vandag in die skool dat ek daar kan alles verstaan, dat ek gesond is. Help my ma en pa dat dit met hulle beter gaan. Al die goed moet ons vir die kinders leer. Dan natuurlik nederigheid en liefde,
Dit is eienskappe wat ook vir hulle geleer moet word, deurdat 'n mens hulle tantrums moet vasvat en vir hulle wys op die verkeerdheid van hierdie duiwel wat nou oor hom gekom het en hoekom dit negatief is en hoekom dit 'n straf of 'n toestand is wat as hy daarmee voortgaan, hy in die hel gaan beland. Dit is goed wat ons vir hulle moet verduidelik, want hulle is baie ontvanklik vir die goeie en die slegte. En hulle moet baie duidelik nie bang gemaak word met die hel nie, maar hulle moet duidelik geleer word dat as hulle nie van Yeshua se afhanklikheid gebruik wil maak nie, dan verbeer hulle Yeshua se teenwoordigheid vir ewig. Dit is nou maar die goed wat ons ook in die groot mense moet ingryp. Maar hy is met groot mense wat waaragtig so brutaal is, dat hy gee nie om dat hy in die hel is nie. Hy lag daaroor. Die kind kan dan moeiliker take opgelê word om tot my in die hart te nader. Elke kind sal natuurlik verskillend wees. Ek sal die kind seën in die moeite met 'n eie tuintjie, waar daar onderrig moet geskied met die plant van saaitjies in hulle eie gebied. Die oplei van plantjies wat moet rank, die verwydering van indringers uit die plantjies se gebied, die waardering van bloeisels aan 'n plant wat die doel daarvan en dan die oes van die vrug met toegewyde sorg. Hierdie tydperk van wag om 'n vrug van die plant te ontvang nadat dit met sorg hanteer is, moet alles as geestelike lesse aan die kind aangebied word, om te verseker dat die kind geduld en deursettingsvermoë kan begin begryp. En ek was baie sterk op my hart gedruk verlede seisoen, eintlik die een vorige een het ons begin daarmee, het ons vir die kinders 'n klein tuintjie. Ek dink die tuintjie was 1,5 meter by 2 meter, het ons met houtplanke gepak en kompos het hulle ingery en hulle die grond voorberei. Ons het vir hulle sproeier aangesit sodat hulle met die hande dit kan nat spuit, want ons wil die interaksie hê. Ek het plantjies gekry, verskillende plantjies, tamaties, spinasie, eiervrug, kan ek onthou het hulle gehad en hulle het dit geplant. Elkeen het sy eie goedjies geplant. En elkeen het, elke week het hulle die plantjie tuintjie besoek, om skoon gemaak, en daar is dan vir hulle geleer dat hulle moet wag tot 'n blom vorm en dan kom 'n vrug en dan kan jy hom eet. Dan kan jy hom vir jou ma en pa vat en sê dit is uit my tuin uit. Dit is 'n geweldige belangrike les vir alle mense, is om ons met die grond weer te verbind. Vooral in die tyd waarin ons nou ingaan, waar daar 'n geweldige hongersnood gaan wees. Ons weet het dit al, alles voor die deur. En ons kan die kinders dit nou baie, baie mooi bylê, want ons het die plek. En selfs by jou huis kan jy dat die kind so 'n klein tuintjie aanlê. Jy lê genoeg sifdraad op die plaas wat jy kan vat met 'n paar pale en die tuintjie toemaak, sodat die klomp hoenders en katte en goed wat hier rondloop dit nie uitkrap. Maar dis 'n baie belangrike les vir ons op die plaas en vir elke mens wat hierna luister vanmôre. Want dit moet dan verbind word met die tuin in jou hart. Wanneer jy dan sien in die kind het hy nou 'n goeie daad gedoen, dan sê jy vir die kind, weet jy, jy het 'n boompie daar binne in jou hart. En dit wat jy nou vir jou maatjie gegee het, wat nie gehad het nie, dit is 'n vrug van jou boom, wat van die saaitjie af 'n blom gevorm het, 'n vrug gevorm het, en nou het jy die vrug vir die kind wat iets gekort het gegee. En nou moet jy weet dat Yeshua is bitter, bitter lief vir jou. So moet 'n mens die tuin dan gebruik om dit met hulle te bespreek. En so kan baie ander goed op die plaas kan gebruik word. Dis baie diere waarna hulle kan gaan kyk en kan leer uit 'n dier wat kleintjies kry ensovoorts. Weereens, ek het al 'n dogter gehad wat 18 was, sy was daar by die melkery. Haar oë het so groot gestaan, sy het nie gedink melk kom uit 'n koeie se spene uit. Sy was 18 jaar oud. Het groot geword in 'n dorp waar hulle nooit blootgestel was daar. En ons vergeet dat ons kinders is nie op plase opgevoed soos ons. Meeste van ons het iewers of 'n oupa of 'n oom of 'n tannie gehad waar ons kan gaan kuier. As jy nie op 'n plaas groot geword het nie. En dit is goed wat weer gebring moet word aan die kinders, sodat hulle die grondverbintenis met die materiële ryk, die plante ryk en die diere ryk kan oprig.
uiterlik en dan ook innerlik. Want sy siel is die materiële ryk, sy goeie dade of die woord wat hy hoor is die Vader se woord, is 'n saadjie wat geplant word. Die boom wat groot word is dit die wil wat die mens het om die goeie dade te doen aan sy naaste. En dan wanneer hy uitkom by die daad, of hy vir sy maatjie ietsie gee wat hy van te veel het, of iets wat hy sien die maatjie nie het nie en hy gaan koop dit vir hom, dit is dan die vrug. En dit is 'n baie goeie fondament wat gelê word vir vorentoe in hierdie kind se lewe wanneer hy groot word. En hy sal dit vir ewig behou as hy nog heeltyd versterk word. Maar Vader sê, ek los nie so 'n kind uit nie. Ek bly by hom. En ek word net sterker in sy innerlike om die goeie te doen. Die geestelike les hiervan is 'n baie beter les as die een van sit in 'n klaskamer vir langer ure om werksblaaie te voltooi soos in die huidige onderrigstelsel. En dit was ook vir my gewys dat hulle tuinperiode is baie, baie belangriker as al die hele lange lesse wat hulle leer oor verskillende onderwerpe. Ek sal steeds as skepende krag geken wil word en by die aanleer van taal en getalle die onderwerp wil wees, maar die oorheersende denkwyse van die kind moet gerig wees om my in sy hart te vind en tyd deur met my deur te bring deur die leiding van die opvoeding. Wees daarom vol initiatief en lewenslus om die hele dag aan my te wy tydens die opvoedingstaak, sodat elke moontlike les wat na my gekeer word tot verheldering van die kindertjie se siele sal dien. Amen. En ek wil hier byvoeg, en dit sal ook tot verheldering dien van die opvoeder se siel. Want nou, deurdat die opvoeder heeltyd met die kind in Vader se orde besig is, is die opvoeder ook heeltyd in Vader se orde. En wil sy of hy wil dan ook die eienskappe of die saad oes van die goeie plantjies wat nou geplant word in die kind se tuin. Want deurdat hy in die kind se tuin 'n plantjie plant, sê dit dat sy boompie ook nou 'n vrug gedra. Want hy is besig met Vader. En so moet ons onsself in wiskunde, aardrykskunde, geskiedenis en tale selfs moet ons altyd Yeshua bytrek. En dit is vir ons belangrik, die opvoeders, dat hulle dit moet gaan soek. En jy kan dit altyd doen, want Yeshua, as jy hom daarvoor vra in die oggend, sal hy jou daardeur lei. En die geskiedenis kan altyd om hom draai, al moet jy van iemand anders te leer. Ons het nou die syllabus wat ons gekry het, waarmee ons kinders groot maak, wat dan vir die kinders riglyne gee, wanneer hulle van Mandela moet leer, want die skool verwag dat jy van Mandela moet leer. Dan sal hulle ook in die syllabus sê, kyk, dit is wat hy is, maar dit is wat, en dis nou nog kerk syllabusse wat ons gebruik, maar ons pas dit aan, dit is wat Yeshua doen. En dit en dit en dit wat hy gedoen het, is nie in Yeshua se leer te vind nie. So, bring hom altyd by alles wat hulle moet leer. En dan sal die kind ook 'n baie beter bevattingsvermoë het van die wêreld waarin hy moet ingaan. Want ongelukkig is ons daar. Vir die kinders om matriek te skryf, moet hulle van hierdie boosheid leer wat ons vandag oor ons het. Maar, gee vir hulle die balans, sodat hulle nie hierdie gemors begin vereer, wat verering soek by die skoolleiers nie, die praatne van die algemene staatsskole. Want is al ewige gedenk van hierdie een en 'n gedenk van daai een. En hulle moet hulle walging daarvoor sien, hulle sal dit natuurlik moet binnehou, maar dit is ook goed dat hulle dit kan leer, dat hulle hulle self kan onder beheer hou en dan die ware Yeshua aanbid in hierdie slawerny toestand waarin ons is, met daad en met woord. Baie dankie.